Ons het saam met Christus gesterf. Daarom glo of weet ons dat ons ook saam met hom sal opstaan en lewe. Hierdie ding wat Paulus skryf, kan jy net verstaan as jy wedergebore is en die oë van geloof in jou hart oopgemaak is. En as jy dit verstaan, dan weet jy, maar dis die waarheid. God het my een gemaak met Christus. En daarom het ek saam met Christus gesterf en daarom het ek saam met hom opgestaan uit die dood in 'n nuwe lewe, omdat ek onlosmaaklik aan Christus verbind is. Ek wil hê jy jou oë toemaak. En ek wil hê jy moet jouself sien waar God jou aan Christus verbind, sodat jy as het ware opgeneem word in Christus. Sien hoe jy sterf saam met hom in die kruis. Sien hoe jy saam met hom uit die dood opstaan. En sien hoe dat jy saam met hom 'n nuwe lewe leef na die dood en die opstaan. En glo dit dan. Glo dit omdat God sê, dis wat hy met my en jou doen wanneer ons 'n tweede keer of van bo of opnuut gebore word. Want as jy hierdie waarheid nie verstaan nie, gaan jy 'n klomp goed oor die geloofslewe wat Paulus skryf nie verstaan nie. Kom ek gee vir julle een. Romeine 13 vers 14. Beklee julle met die Here Jesus. Klink dit vir julle? Vertaal gou vir my beklee. Trek hom aan. Trek hom aan. Soos jy 'n kleed van daai tyd, ons het nou 'n klomp verskillende kledingstukke, maar daai was sommer ene, soos jy 'n kleed aantrek wat jou toemaak. Trek hierdie kledingstuk aan, dat Christus jou omvou en dat jy kan ervaar dat jy deel is van Christus. Ek en jy moet leer wat dit is om elke dag Christus aan te trek, omdat ons klaar deel gekry het aan hom, omdat ons een is met hom.